Ja, kom ons probeer 'n bietjie hierdie liedjie van Ouma se Jip mag nie vasroes nie. Ouma se jip mag nie vasroes nie, mag nie vasroes nie, mag nie vasroes nie. Ouma se jip mag nie vasroes nie. Sy wil die dinge doen wat sy nie moes nie. Ouma het 'n jip wat haar so pla. Haar dogter sê ai, ai, toggie ma. En sy sê ons moet daai jip mooi oppas, ons moet versigtig wees. Net nou roes sy vas, maar as ouma in die aande wil gaan lê, moet sy seker maak dat haar jip nie eina sê. En as ouma die dag wil gaan sit, moet sy seker maak dat daai jip nie uit sy potjie uitruk. Ouma se jip mag nie vasroes nie, mag nie vasroes nie, mag nie vasroes nie. Ouma se jip mag nie vasroes nie. Sy wil die dinge doen wat sy nie moes nie. As ouma opstaan, dan kraak daai jip. Haar dogter gee haar toe 'n goeie tip. Sy sê ma moet siekies en versigtig opstaan, dat daai jip in posisie kom, nes 'n rooi spaan. Maar as ouma in die aande wil gaan stort, moet sy seker maak dat daai jip nie te nat word. En as ouma die dag wil gaan stap, moet sy seker maak dat daai jip nie teen iets kap. Maar ouma se jip mag nie vasroes nie, mag nie vasroes nie, mag nie vasroes nie. Ouma se jip mag nie vasroes nie. Sy wil die dinge doen wat sy nie moes nie. Nee, sy moenie dinge doen wat sy nie moes nie. Maar ouma se jip mag nie vasroes nie. Daar sê man, dis nou 'n mouse song man. Dankie vir daai idee. Dis omtrent nou 'n mouse song. Hoop julle geniet hom.